Hallo, maatjies, kyk wat het ek gekry, die lekkerste been daar onder in die straat. Het was bykie moeilik om hier te kry, want hy is bykie groot, maar dis so lekker, ek gaan om die hele aand len kou ek. Ek moet net onthou om hom nie te veel onder oom Judas se stoel te kou nie, want hy mompel en brom nog so bykie. Weet dan nie, Maria het gesê, hy moet maar daar ou straathoentjie aanvaar en het gaan al so bietjie beter, maar ek moet maar versigtig wees. Maar hierdie been is so lekker. Ja, hier is een gekou hier, jongen, ek het daar reek opgetel. Nou, wat gaat hier aan? Woefske, is het jy Woefske hier op die mooie bank bezig om hy been te kou, jongen? Dis ek oom Judas, maar dis die lekkerste been ooit. Mense, nou moet ek net kophou, ek moet nou kophou hier. Ach, maar wil oom Judas nie net 'n bietjie proe nie, dis so lekker. Kyk, trek my oë oor mekaar, maatjies. En hier is 'n klomp brommers wat nou hier rondvlieg. Kom, ek sê vir julle, ek is 'n netjiese man, hierdie dinge pla my kwaai, maar ek moet onthou wat Maria gesê, jong, sy moet my nou nie hoor dat ek eers met Woefske praat. Nee, eet maar nou, Woefske, eet maar. Ach, Judas, wat was hier aan die gang, jong? Is jy al weer hier met Woefske? Nee, Maria, ek het so 'n bietjie gepraat, maar ek probeer daarom dit besinvol. Hoor nie daar, hoe kou raai, Woefske, hoor, ek sê vir jou, dit maak my na. Nee, Judas, jy onthou, Woefske is 'n straathoentjie, en vir haar is het lekker om bene op te tel. Waar kry jy daai heerlike groot been? Vertel ons bietjie, Woefske. Tannie Maria, ek het om daar onder in die straat genaal, daar na by die velkie. Dit kan 'n volstruisbeen wees daai, want daar was 'n klomp volstruise daar op 'n stadium. Dit moet seker lekker proe vir jou. Dis heerlik. Nee, kyk, honde, ek weet nie, kom honde aan hierdie kou stories, nee. Maar nou ja, ek kom achter, Woefske is anders kan as hy yellow ride. En jy weet, ek het nou beloof, ek gaan nie net in storm nie. Ek moet haar gevoelens in ag neem. Ach, dankie, oom Judas. Ek sal probeer om 'n bietjie sagter te kou en ek sal dalk miskien so bietjie verder wegskuif sodat oom Judas my nie die hele tyd hoor knibbel nie. Ja, ek sal maar pleisies in my ore sit. Ja, Judas, jy moet onthou. En Jesus praat nogal daarvan dat hy sy saaitjies in mense se harte saai en dan moet dit vrug dra. Nou, jy het laas week gehoor, jy moet sagter met Woefske, maar lyk my jong, dit die vrug sukkel bietjie, dit lyk my op 'n harde bank geval, en dit lyk my tussen die klippe geval, want dit het net begin groei, en nou vang ek jou alweer uit. Nee, ek verstaan dit, maar kyk, 'n mens kan nou net nie oor nag verander nie, daar het daarom 'n paar sade op 'n vrugbare akker geval, ek het onthou, maar ek moet eintlik vroeër. Ja, jy moet vroeër onthou, jy moet sommer voordat jy uitstap, moet jy sommer sê, Woefske gaan hy iewers wees, en ek moet versigtig wees. Jesus praat van die saad en die saaier, en weet julle maatjies, elke dag saai die Here saaitjies van sy woord in ons hartjies. En ons moet luister, ons moet doen wat hy vir ons sê. Dit help nie net die saad val op die pad, en die voëls pik dit en gaan weg, of dit val tussen 'n klomp, 'n klippe en het verdroog weer nie, of dit val op die ouwe en dit is in die omgryd, en dan wanneer ons nie dink nie, dan doen ons snaakse goed, dit moet in 'n vrugbare haarkie val. Ja, hoe gebeur dit dan, Maria? Jy sien, dan groei daai woordsaadjie, en dan word dit 'n vruggie, en dit word deel van jou lewe. Ja, kan dit al verlees, ho? En dis hoekom ek vir Woefske, jong, ek raak nie mekaar met hierdie spilhonde. Is het jou balie wat hier onder lê, Woefske?
Nee, oom Jo, dis daai se ou bolie, dis nie my bolie nie. Nee. Maar oom, hy stink 'n bietjie. Dit is bolie hier van ou tyd af. Nee, Jo, dis nie 'n man, dis bolie daai. Ek weet hierdie hondjie maak ook bollies, maar dis nie ons ou bolie, dis ons ou bolie. Ja, maatjies, julle moet onthou. Ek is nog maar al die tyd hier en ou Judas raak skoon die mekaar. Jy sien Judas, die vrug moet groei. Dit moenie op 'n ander plek val nie, want jy raak die mekaar. Maatjies, weet julle wat? Ons is so bly Woefske is hier met haar been en dis ou Bolly wat daar onder sit. Ja, julle kan my sommer net weer Bolly noem, weet julle, ek verlang so na julle. Skies, Bolly, skies, jong, jy weet, ja, die saad vat maar tyd om te groei, dit vat maar tyd om te groei. Woefske, wil jy vir ons vandag saam bid? Ja. Wil jy bid, Woefske? Sê, Jesus, baie dankie dat ons vandag kon hoor hoe ons saad in die goeie grond moet laat val, en dat dit baie keer bietjie tyd vat om te groei, maar Jesus, dat jy ons sal help om dit te laat groei in ons harte. Dankie Jesus. Amen. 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 Amen julle. Jenne, dit is so bly, kyk, selfs Woefske het bietjie verander, sy kou nie meer oral nie, sy het 'n plekkie. Ja, nee, ons gaan allemaal verander, maatjies, dit was al heerlik hier saam met julle, en ons gaan weer volgende week by julle kom, ons gaan weer by julle kom kuier. Dankie maatjies, kom Woefske, kom Bolly. Kom saam jong, ek het 'n lekker wat lemoen gesny en ons gaan hom nou saam eet. Oh, maar ek wil liever my been eet. Ja, alright, bring jou been, ek sal vir jou plekkie maak.